Goeiemôre vriende en baie welkom by ons oordeenkings op hierdie Dinsdagoggend. En ja, ek hoop die week gaan goed sover. Ons is natuurlik besig met Hiskia, daar in Jesaja 38, en gister het ons gehoor dat hy besluit hy gaan iets neerskryf toe hy siek was en ook sy herstel, en hoor die worsteling terwyl hy siek is. Hoor die eg menslike worsteling. Ja, en dalk het die siekte ook sekere pyn veroorsaak. Dit gebeur mos maar baie dat 'n siekte regtig fisiese pyn ook veroorsaak. So my gebed is vanoggend dat almal wat dit hoor, wat worstel met een of ander siekte, hierdie teks hoor en dat dit vir jou sal bemoedig. Kom ons lees dit vanaf vers 10. Ek het by myself gedink, in die middel van my lewensdae moet ek deur die poorte van die doderyk gaan. Ek is opgeroep vir die res van my jare. Ek het gedink, ek sal die Here nie sien nie, die Here in die land van die lewendes. Ek sal nie meer na mense kyk saam met die bewoners van die wêreld nie. My woonplek is afgeslaan en van my weggeneem, soos die tent van 'n herder. Soos 'n wewer het ek my lewe opgerol, van die skering het hy my losgeknip. Dag en nag laat U my dit ontgeld. Ek het om hulp geroep tot die oggend. Soos 'n leeu breek hy al my beendere. Dag en nag laat U my dit ontgeld. Soos 'n swaalkie, soos 'n kraanvoël, so kerm ek. Ek kla soos 'n duif. My oë word klein soos ek kyk na die hemel. My Heer, dit druk swaar op my. Staan U vir my in. Joh, vriende, wat ongelooflike woorde. Nee, en baie van ons kan hiermee assosieer. As jy, my oë word klein soos ek kyk na die hemel. Nee, hy het al moeg gekyk, moeg gewag. En dan hierdie belydenis, hierdie siekte, dit wat ek deurgaan, druk te swaar op my. Ek kan dit nie meer hanteer nie. En dan hierdie woorde, staan U vir my in. Here, ek kan nie self nie, U moet nou oorvat. U moet dit namens my dra. Ons mag dit ook van die Here bid. Amen. Here almagtige God, ek wil regtig bid dat hierdie gedeelte vir elke mens wat worstel met 'n siekte, wat worstel met U, dat hierdie teks vir hulle mag bemoedig. En ek wil kom bid, Here, staan U vir hulle in die naam van ons Here Jesus Christus. Amen. Vriende, mag jy 'n baie mooi en ook 'n baie geseënde dag hê. Totsiens.